Gewoonlijk voordat een ou in die veld aangewend word, as 'n spioenmeester, moet hy opgelei word en dit word natuurlik deur die intelligensiediens gedoen en dan moet hy nou na die buiteland toe gaan of binneland partykeer, maar meestal buiteland om inligting in te samel en dit is nou nie inligting wat jy in Time Magazine kry nie. Nee. Dit is geheime inligting. Ja, jy moet spioneer daarvoor en daarvoor werf hy 'n agent of dan 'n spioen. En hy is dan 'n agenthanteerder. Daarom die fotootjie van die hand, die hand binnenkant in die handskoen. Selfs Henning het 'n pragtige kunswerk gemaak wat vandag pronk in het huis in Gordons Bay. Miskien ken die mens net nie die innerlijke stem wat jou innerlijke kunstenaar is nie, maar die stel ontsluit dit vir jou. Lekker Henning.